Een ding van Christendom wat vir my so uitstaan, is lofprysing. Die feit dat mense kom en die Here loof met hulle harte, met hulle siele, met hulle verstande, dat hulle regtig die Here loof en vir hom wys hoe hulle oor hom voel. En in die Bybel kry ons 'n hele paar psalms en ander geskrifte ook wat vir ons kom vertel van mense wat hulle lof aan die Here bekend maak. En een van die mooiste tekste wat dit beskryf, is Psalm 139, wanneer die digter die Here loof oor dit wat die Here gedoen het in sy lewe, oor die feit dat die Here hom geskep het en hoe die Here hom gemaak het, en hy beklemtoon ook wat se wonderwerk dit moes gewees het. Maar binne in hierdie Psalm is daar een gedeelte wat vir my ongelooflik mooi is. Dis 'n gedeelte waar die digter sê: "Hoe wonderbaarlik, Here, is u gedagtes oor my. As ek hulle sou wou opnoem, is hulle so baie soos die sand wat daar is. En as ek dit sou regkry om dit op te noem, dan sou ek nog steeds nie klaar wees met u nie." Want dit wil eintlik om getuig hoeveel gedagtes God oor ons het. Eintlik die drome wat God vir ons het. Nog voordat jy gebore was, het God jou lewe gesien en het hy gesien wat jy gaan word en wie jy gaan wees en wat jy gaan doen en hoe jy gaan lewe. En hy het hierdie mooi gedagtes oor jou gehad en hierdie mooi drome. En 'n party van ons lewe volgens hierdie drome en ander van ons moet dalk nog die pad vind om hierdie drome wat God oor ons het te kan uitlewe. Maar vandag wil ek vir jou kom sê, dit maak nie saak wat jy van jouself dink of waar jy jouself bevind nie. God is ongelooflik lief vir jou en hy het mooi drome vir jou. Hy het mooi planne vir jou. En ons moet net sorg dat ons op daardie pad kan kom waar ons vir God kan loof en prys vir dit wat hy vir ons gedoen het. Die Here het jou geskep en hy het jou gemaak en hy het soveel aandag en detail in jou ingesit en hy wil hê dat dit met jou moet goed gaan en hy wil hê dat jy voorspoedig moet wees en hy wil hê dat jy sy liefde moet ervaar, maar nie net ervaar nie, dat jy dit moet deel met ander. Mag jy ook vandag soos die digter van Psalm 139 sê: "Here, ek wil U loof, want U is wonderlik." Elke lofpsalm gaan oor een ding, mense wat erken wie God vir hulle is. Mag jy vandag vir God raak sien en hom erken vir wie hy is en erken vir dit wat hy gedoen het vir jou en steeds doen vir jou en wat hy nog vir jou gaan doen. Loof hom en prys hom en besef dat die Here jou baie liefhet en dat die drome wat hy vir jou het beter is as die drome wat ons vir onsself het. Wees geseënd op die pad saam met die Here.